Baie welkom by nog 'n week se Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerrit die Jager en ons gaan weer deur 'n reis deur die top 21 treffers van hierdie week. Wel, 20 technically, maar ons gee die 21 treffers met daai nuweling of kunstenaar van die week. Wil vir julle baie baie dankie sê vir al die stemme, al die mense wat dit share en deel en allerlei dinge. Ek raak so excited vir stemme. Ek sê kom stamme. So, dankie vir julle stamme en stemme. Al die dinge. Maar baie baie dankie, man. Dit maak ons hart vir ons baie baie bly en op die einde van die dag laat dit ons net groei van krag tot krag. So voor ons verder gaan, kom ons gaan kyk eers na laasweek se nommer 1, die dame met die stem. Steeds my beste vriend, ek wil net hier bly. Jy is als, ek kan net nie genoeg van jou kry. Ek weet mense gooi woorde so heen en weer, maar as jy praat, gee jy raad, ek wil meer van jou leer. Want elke keer as ek voluit sing, voel dit reg, hou my hier, want dit maak net sin. Al dans ek nie, dans ek saam met jou. Draai my in, draai my uit, ek wil vashou aan jou. Demi Lee, absoluut stunning. En ons het natuurlik leer ken boonbehalwe die kompetisies en what not. Amanda, nê? Nee? Waar sy like binne in oom Steve se siel gesing het. Dit moet dan ek's jammer. Ek gee nie om wie jy is nie. Nee, al is jy kind nommer 7. Dit sal nog steeds ongemaklik wees om like net die oh man, ek smelt net daar. It's alright. Oom Steve trou met my. Let's go. Ja, ons kan verder gaan. Dit is Demi Lee en sy sê vir ons hartbreek, absolute treffer deur hierdie dame en sy gaan country in Afrikaans net groter maak en dit maak my country hart baie bly. So kom ons gaan verder en ons skop hom af met 'n splinter nuwe twee treffers. Nommer 20 en nommer 19 is altyd die nuwe treffers van die week. So dis wanneer ons daai twee treffers vat wat die minste stemme kry, afhaal om nuwes op te sit. Laat ons seker maak dat ons bietjie diversiteit moet kry. So, kom ons skop dit af en hierdie twee is lekker. Of sit my op 'n troon en jy sal jou respek verloor vir my, want wat jy sien is nie altyd wat jy kry nie. Ek is 'n mens wat foute maak en ook baie val en weer moet opstaan. Iemand wat vra het, soos 'n verlore seun, 'n wegloop kind, moet ek val om myself weer te vind. So bid vir my, vergewe my, onthou ek is net mens, soos 'n verlore seun. Ek weet dis moeilik daar vir jou aan die ander kant, maar ek kom kuier amper weer vir jou. Ek tel die dae voor ek jou in my arms vashou. Ek waardeer jou, my Afrikaner boervrou. Ek wil dankie sê vir alles wat jy doen, dat jy jou bes te gee elke dag, ek mis jou soen. Nommer 20, Bobby van Jaarsveld met Verlore Seun en dan Logan Peterson met Afrikaner Boervrou. Nou ons ken natuurlik vir Logan, splinternuwe treffer uitgekom toe hy net teruggekom het van die buiteland af en nou kom Afrikaner Boervrou. Gaan luister daai liedjie. Of jy nou iemand in die buiteland het of nie, gaan jy hom mis. Jy gaan sommer vir Vladimir Putin wil bel en hom 'n drukkie stuur, maar dit is so mooi treffer en ek weet selfs met Logan wat ook oorsee gewerk het, is dit nogal groot. Jy weet hoe daai mis gebeur. Wel, hierdie tyd van die dag krap ons bietjie rond op daai nuweling van die week, kunstenaar van die week, 'n splinternuwe ene deur julle gekies. Wel, hierdie is nie so splinternuwe band nie, want hierdie is Rooksein. Nou Rooksein het 'n baie groot naam vir hulle self gemaak in Suid-Afrika met vele treffers en julle het gesê ons moet 'n bietjie hierdie een ingooi. Hierdie is Rooksein. Jy kan bak en brou, Ek kan bak en brou. iets wat ek baie van hou. Van jou. Sê my, wat sal gebeur as ek in die toekoms meer oor jou leer? Oh. Oh. Skryf hierdie liedjie en dit val koud. Ek doen weer druis en ek mis my huis. Rooksein met So Onskuldig. Ek love hulle. Hulle het vir my verskriklik verskriklik vinnig gegroei en hulle het amper hulle rooksein klank gevind en dit maak my hart vir my baie baie bly. Dis letterlik soos daai, daar's so baie stemme wat jy kan uitken. Maroon 5 se Adam Levine is een van die mees uitkenbaarste stemme, Johnny Cash en Rooksein se klank. Boom. Gesot, ou Pel, gesot. So ja, julle kan stem natuurlik, dames en here. Daar is 'n WhatsApp nommer net in die beskrywing hierbo. As jy dit op Facebook, op YouTube kyk, al is dit in die deskripsie. Gaan krap bietjie daar rond. Ons het natuurlik ook 'n stemlys op sosiale media wat julle net kan gaan klikkie klik en jou kruisie gaan maak by jou gunsteling kunstenaar. Maar nie laat ek jou keer nie, kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20. Dit is nou tyd vir nommer 18 en dit was laas week se nuweling van die week. En ons liefde. Dis 'n belofte van bo. Solank jy alles gee, so hou net aan glo. Is okay. Wees die lig en laat dit skyn. Wees die donder in die donder weer. Wees jouself, want jy is okay. En ek kon nie vir beter vra nie. Ek is lief, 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 lief vir jou. As die kalvers begin hardloop en die weerman ophou lieg, ja, dan sê ek vir jou 'n land waar John Deere trekkers staan, vol mielies en lavendel en silo's vol met graan. En mag jou skape pens diep in die groen gras wei vandaan. En buite op jou plaasnaambord hang daar 'n familieboer se naam. Kom ons probeer, ek sal jou leer of sê my, is jy bang? Na oor 50 voete skaaf geskakel op repeat met dieselfde songs van ure en ure op repeat. My gee lang. Wat nou, ek soek haar en so die nice appel. Oh, my linkervoete sukkel, sukkel oor die vloer en my heupe wikkel, wikkel, maar dit lyk beroerd. My gee lang. Oh, nou of nooit, vat jou kans, dans met my hart hier op my mou. Ek dink hy is die ou, hou bene hou. Waak oor ewige gebergtes. Ek hou my hand oor lente bloeisels. Ek staan paraat vir kameeldoring en renoster. Hierdie is my boskreet, die echo van my siel se wildwees, die donder weer dreun van my hart klop, die stormloop van wildebees. Hierdie is my boskreet, laat die vriende om die vure saam staan, sing tot die bosveld bewe, dis die lese van my lewe, en die veld raak stil. Lekker treffers op die Red Fox Music se top 20. Op nommer 18 het ons Melissa van Jaarsveld met Lief vir jou. Op nommer 17 Adam Tas met Saai. Op nommer 16 is daar niemand anders as Nolene Spinks en sy sê Hou Been Hou. Dis 'n vrek oulike liedjie daai. Ek wil net sê. Okay. En dan gaan ons deur en dan die Wildebees Brandewyn Vriende. Daai is die moeilikste naam om te sê op 'n top 20. Ek kan imagine as jy Wildebees moet drink, gaan dit nog moeiliker wees om Wildebees Brandewyn Vriende te sê. Maar dis met Boskreet. Absoluut stunning. Natuurlik is hulle music video nou 12 dae terug uitgekom en is my eer om daai prentjie af te haal en daai music video daar te sit. Boys, julle het mooi gedoen, man. Hierdie is absoluut beautiful. Dan, Bobby, net gou 'n vinnige vraagie. Ons het die music video natuurlik gekyk, is baie beautiful. Ek wil net gou weet, wat gaan hier aan nou? Ek wil net sê dat hierdie prentjie verduidelik vir my 'n verlore seun. Hierdie het ek net so bietjie my water gebreek toe ek die video gekyk het, maar dit was baie cool. Ek sê my. Dis nou 'n bietjie tyd om rond te krap en 'n paar goed. So kom ons gaan kyk bietjie in die skindernuus van die wêreld. Skindernuus. Nou kyk, dit is my werk om daarom vir jou nou en dan bietjie skindernuus in die wêreld te bring om seker te maak jy is top of the charts met alles, nie net met musiek nie. So het jy gehoor, ja, Eddie Murphy is ook besig met 'n rolprent nou en vele mense het seer gekry op die set van die movie. Nog besig om ondersoeke te doen en allerlei dinge. Laat mens bietjie hoendervleis op jou lyf kry natuurlik nadat die Baldwin, Alec Baldwin, amper skuldig bevind was aan manslag as gevolg van iemand hulle lewe verloor op die set van Rust. Op die einde van die dag was die prop ou wat dit met dit gewerk het toe skuldig bevind, maar dis nogal scary. Dit is redelik. Dan nog 'n ding, dames en here, as jy 'n country fan is, ken jy hierdie man? Sy naam is meneer Johnny Cash en as ek vir jou sê hy bring splinter nuwe album uit hierdie jaar, gaan jy vir my sê, "Sorry, sê gou weer." Ja, dames en here, Johnny Cash bring 'n splinter nuwe album uit hierdie jaar. Songwriter. Wel nie hy nie, sy seun doen. Daar was 11 liedjies toegesluit in 'n kluis vir 'n baie baie lang tyd. Nog steeds produced deur sy rekordlabel wat hy met jare gewerk het, en toe hulle hierdie een uitbring en hulle hom klaar gemaster het, soos die recording ouens sê, toe lê die een ou in sy stoel terug en hy sê elke liewe keer wat jou pa, praat hy met Johnny Cash se seun, 'n album klaar gemaak het, het hy altyd gesê, "Guys, I think this is the best one yet." En toe hulle die album klaar maak, toe lê hy terug en toe kyk hy vir sy seun en toe sê hy, "Please tell your dad that I think this one is the best one yet." Hierdie is my baie baie cool om te weet dat Johnny Cash 'n splinternuwe album gaan uitbring en splinternuwe musiek record al deur, wel, van die 60s, 70s, 80s af wat hulle al hierdie goeders bymekaar het. En dan as jy 'n Pearl Jam fan is, ja, bring 'n splinternuwe album uit ook hierdie jaar. Dis net vol verrassings. En dan wil ek gou vir julle iets speel. Nou ons almal ken Prince. Prince is 'n absolute genie as dit kom met sang en met gitaarspel. As jy nie geweet het nie, hy's 'n fenominale gitaarspeler. Hy het natuurlik een van die seksieste songs in die wêreld, Purple Rain. Nee, ek gaan dit nie sing nie. Julle wil dit nie hoor nie. Maar het julle geweet daar's 'n boodskap op Purple Rain? Nou, ek ook nie tot letterlik gister. So toe ons natuurlik die inligting kry vir al die stories vir vandag, toe vind ek die boodskap. Boodskap van boodskappe, kan jy dit oor vertel? En gewoonlik as hulle sulke goed wys, dan sê jy like, ja, ek hoor, nee, daai hoor jy duidelik. Daai hoor jy duidelik. Dis nogal cool. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20. Ek het nog 'n paar brokkies inligting vir julle en 'n klein bietjie Budweiser. Nou eers tyd vir nommer 14, Brendan Piper, Papi Madeleine. Araan en staan ek fout, die bene maak my lam. Jy gaan baie ver moet gaan as jy haar wil vang. Die manne staan in rye, sleep vlerk tot dit val. Van die Kaap tot Transvaal maak sy hulle mal. Net soos 'n goeie wyn raak sy beter met die tyd. Maar jy hou my aan 'n lyn, Madeleine. Wanneer gaan jy by my kom bly? Ja, jy hou my aan 'n lyn, Madeleine. Ek het plek hier vir jou net by my. Kom die son weer om en sonder om te dink gee ek in en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug laat die bang, want in jou gesig sien ek alles en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, want ek weet dis my en jou te meer. Dis my en jou komeet. Dis my en jou komeet. Daar's elke dag rede om moed te verloor. Ek raak so moeg om dit te sien, maar mens bly geduldig, 'n beter dag kom. Al is dit nie môre nie. Ek wonder partykeer, is dit nie dalk beter om weg te vlug nie? As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. Ek het jou nie meer so lief soos ek gehad het. Elke dag raak dit net nog 'n bietjie meer. Maar as ek dink dat ek die laaste sluk gevat het, dan vul jy hierdie hart se glas net weer. Want hierdie liefde is 'n lang pad vol van gate, maar ek wil hom saam met jou vat. Ek sal bestuur terwyl jy slaap en met my baadjie jou toemaak as dit te koud raak. So kan ek jou hou om te verlaat. Amper daai middelpunt bereik op 'n nommer 14 het ons Brendan Piper en hy sê Madeleine. Dirk van der Westhuizen, splinter nuwe treffer op nommer 13 en hy sê Jy en ek is, dis net ons komeet. Daai ding werk net absoluut beautiful. En ons het so 'n klein Dirk verrassingkie aan die einde van die program. Dan het ons Roan en Franja wat vir ons op nommer 12 pronk met "Hier bly" en dan nommer 11 en niemand anders as Roan du Toit met "Mag ek jou laaste wees". Mense, dis 'n mooi liedjie daai. Daai hele album is absolutely stunning. Natuurlik Roan kom hier van die Oos-Kaap af, die dorpie net reg langs my, en ek ken sy pa ook baie goed, wat deel is van die Silwer Snare Orkes hier rond, en ek weet ook een van die redes hoekom ek seremoniemeester is, is as gevolg van Roan du Toit se pa wat op my pa se begrafnis 'n MC was. So dis my baie baie cool dat ek nou sy musiek kan amper sê kan aanhits in die wêreld. Maar ja, so het ons geskinder en so het ons gebad, why, maar hier's 'n paar goedjies wat ek vir julle, ek wil net gou iets vra. Hierdie is 'n mooi foto, right? This is a beautiful photo. As jy na hierdie foto kyk, dan lyk dit toeristies of maar sê ek terroristies, toeristerig en allerlei dinge. Maar hierdie video is actually gevat. Check die. Too close for comfort? Yes, that's a giant train going right past this couple's table while they're eating. Praat. Luister hier man, sê net, jy sien nodig net om te sê praat hier. Sê Gerrit, jy gaan nou live gaan. Dis nie, nee man. Nee man, dit is hier, ons werk hier so nie, man. Jy is live. Dis live. En dis die lekker ding van record sonder om live te wees, want ek kan daai tipe goeie sny. Hallo Connie. And for more on this, Jessica. Good afternoon, Jessica. Good evening. When we speak about sports, we are hearing that people will be fighting in Saturday. No, you're not going to do that. You're just going to greet me and then you say, "Take it away." You're not going to do that. Please. Jessica, we're live. Kan jy jouself net imagine? Jy's een van daai mense. Jy's live, moenie dit vir my. Dit is net heeltemal te veel. Maar any case, let's get back to the previous one. So ons het net gesê hierdie is 'n absolute beautiful foto. Dit lyk so toeristerig. En toe wys ek julle die video. Dames en here, ek sal nie daar eet nie. Ek weet nie van julle nie. Daai is vir my 'n Batwai moment. Al is dit nie eens in die Batwai area nie. Daai is Batwai. Want anders, jy moet net verkeerd drink, dan gaan jy Kaap toe, papa, al wil jy nie. But hey, it is what it is. Net op die lekker, lekker top 20. So kom ons beweeg lekker deur en dan die res van die top 20 toe. En ek dink ons is nou by nommer 10, so ons mag dalk net afval, né? Kloue vasgevang. Jy sê dis verby en jy bly my vir my. Sy is 'n dief, sy wil jou vir haarself kry. Onthou jy, toe ek nog daar vir jou was, deesdae is ek net te las. Ek's nou die ou boytjie in jou kas. Voor die winde weer vanaand, donker wolke in jou straat. Jy trek my weer aan, want jy weet ek die een wat pas. Hoe baie hierdie mens vir jou wil. Jou bekkie, gesiggie, jou lyfie is ons twee se oen. Gesiggie so dit wat jou bekkie doen. En as jy my soen, dan wil ek jou. Jy wil dat ek bly, 'n bietjie meer vir jou kry. Jy maak my hart bly, jy het my verlei. Lyfie, lyfie, jy het my hart my hart my lyfie, lyfie, hierdie seil ongeduld. Dis weer Vrydag aand en my mielie staan. Moeg geplant, moeg gestroop, laat die lorry loop. Kyk hoe mooi lyk jy, kom jy saam met my. Jy's die mooiste bokkie in my somerrokkie. Kom ek vat jou vir 'n grondpad sokkie. So kom ons los die formele dinge vir later. Ek hoop jy soen, jy soen soos wat jy dans. Want die Here sien jou raak. Hoor net wat die Here sê, jou deurbraak is op pad. is daar vir my. Ek wil nie loop. Deur die liefde is ek vry. Toe niemand vir my kan sien nie. Toe red die Op nommer 10 het ons Carly en sy praat van 'n baadjie. Op nommer 9 Dion Groot met O Lyfie. Op nommer 8 het ons Brendan en hy is nou al die tweede keer op hierdie top 20 en baie redelik baie naby mekaar met Ek hoop jy soen soos wat jy dans. En dan natuurlik wat hierdie segment vir ons klaarmaak, is Fabian Nathan en Manuel met Ek wil u loof. Sê dit elke keer, sal dit elke keer sê ook, Love is 'n gospel treffer, gestem deur julle op ons top 20. Daai maak my hartjie vir my verskriklik verskriklik bly. Wat nog vir my bly maak, is 'n bietjie Budweiser. Tyd dat ons kyk hoe stupid party mense regtig kan raak in hierdie lewe. So hierdie is 'n Budweiser moment, maar ek het technically 'n doen beter, doen slimmer en wees snaakser tipe moments vir julle. So dames en here, baie baie keer as ons uitgaan op vakansie of enige plek toe gaan, daar is daar nature conservations, veral in die Oos-Kaap waar ek bly, is daar baie plekke waar jy nie mag loop of mag loop nie omdat die natuur bewaar word. Wel, in Amerika was daar 'n varswater en daar was seewater. En so klein stroompie tussen die twee al vir jare, maar van die surfers het besluit, "Nee, kom ons maak dit groter." Hulle het die hele ecosystem opgedolly deur daai rivier oop te maak. Nou daar is baie pros en cons van dit. Ek dog ek deel dit met julle, want daai is nogal vir my die doen net beter in jou lewe as om daai besluite te maak. Wel dan, dames en here, wil ek net gou twee mense vir julle 'n bietjie ophaal, want ek het gesê boonbehalwe die doen beter, wees net slimmer. Daar's twee manne wat ek net graag wil aanhaal vir julle. So as julle besluit hierdie week wat kom, tot ons volgende episode van die Red Fox Music Top 20, en jy wil dalk 'n plek beroof, dan gaan ek aanraai jy volg nie die stappe van die volgende twee mans nie. Natuurlik die een, hy het ingegaan in 'n winkel in en die plek geroof per gunpoint en uitgeloop met die geld. Hulle het nie sy gesig gesien nie en hulle het hom gevang. Nou dink jy, oh, CSI. Nee, stupid. So wat die ou gedoen het, is hy het in sy werksklere die plek gaan roof met sy naam op sy hemp. I don't know. Dan dink jy, ja, daai is stupid. Ah. Net jy al baie by 'n plek gekom en dan kom jy by 'n deur en dan staan daar stoot. En dan trek jy. En dan voel jy asof jy nou die stupidste mens onder die son was. Of die deur sê trek en jy stoot en dan loop jy in en dan kyk die mense so half uitgetrek aan 'n stoot deur. Jy weet daai vibes. Niemand bied hierdie ou nie. Dames en here, al wat ek net sê, as julle 'n plek gaan roof in hierdie week wat kom, ek gaan julle beaam om dit nie te doen nie, maar as julle wel doen, check die deur net uit. Is dit 'n stoot of is dit 'n trekdeur? Dit kan die verskil tussen geboei en ongeboei vir jou laat. Glo jy my nie? Ha, check hierdie. He hands over a demand note. Almost immediately, the security screen is activated and he runs off. But he too has trouble differentiating between push and pull. He thinks the door is locked, but it isn't. But within seconds, his luck changes. An unsuspecting customer walks into the building society. The robber, realizing his mistake, seizes on this unexpected opportunity and runs off. You must read, né? Pull, né push. Ah, wee. Kom ons gaan verder met die Red Funk Music se top 20 en ek hoop julle voel slimmer na daai, want daar is 'n paar nie slim mense nie. Polities korrek. Kom ons gaan verder. Dis nommer 6. Is jy reg om die kruis van jou moedertaal weer te dra? Sê my, staan jy vir iets? Is jy soos die res uitverkoop? Kan jy onthou hoe dit was toe jy Afrikaner was? As hulle sê jy moet, wat dink jy gaan jy doen? Die Afrikaner maak so, hy weet sy krag kom van bo. Dis maar hoe hy gemaak is, as hy vir jou groet, kyk hy jou in die oë. Hy het op sy troudag gestrip, tas van 'n dropper gebuig. Die hele bloody dorp was daar rond te getuig. Sy skurwe hakke het deur sy vellies geskeur, toe hy sy eerste 3 tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke, proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein, sit jou Sport maak gesond, ons sien dit keer op keer. Vir 'n oomblik het die tyd gestop met my hart wat uit ritme klop. Jy gee my hoop, jy is my 10 uit 10. Ek het gewonder hoe kan ek jou verdien? Vir jou sal ek berge klim. Dis daai tussen ons, daai lekker gevoel, daai wat ons harte dryf. So op nommer 6 Bernice en Bok en hulle sê Afrikaner maak so. Op nommer 5 Appel met Buffel van Buffelsfontein. Jy skop gesien van Cameron Simon. Dat is wat. Nommer 4 is Irene Louise van Wyk en hulle sê wag, hulle is dans vanaand en dan nommer 3 Mirna Brenet met Dis daai tussen ons. So dames en here, ons werk stadig maar seker na daai top 2 toe en ek weet julle almal het gestem. So kom ons hardloop net gou weer deur. As jy wil betrokke raak by die Red Fox Music se top 20 en ek hoop regtig julle doen, want dit is 'n baie eerlike top 20 gestem net deur julle. So julle het dan natuurlik 21 treffers elke liewe week om jou top 20 te stem. So ons het 20 treffers en dan die nuweling wat julle ook kan instem op dieselfde proses. Ons sê vir julle dankie dat julle doen, want dit maak dit vir ons baie baie lekker. So dames en here, dit is nou tyd vir ons om deur te beweeg na daai nommer 2 toe. En dit is my baie lekker, want dit is die heel eerste keer wat 'n volledige Engelse sang so vinnig gespring het op ons Red Fox Music se top 20. Nou ek sê nie dis 'n Afrikaanse playlist of 'n Engelse een nie, maar was net vir my baie baie cool. So dames en here, gaan luister net hierdie sang en dan gesels ons. It's holding me down, taking me out. I'm catching a cold, cold feel. It's drowning me now, taking me out. I'm catching a cold, cold feel. All I ever wanted was to be enough. I'm falling again, slipping through the cracks. What have I done? How do I begin again? Op nommer 2 en ek wou dit vir julle gee nie dat julle self kan sien. En dis Carmen Pieterse en sy sê it's a little bit cold. Man, daai liedjie van die begin af is net rustig en hy begin jou emosies net so prikkel prikkel. Hoe sê Dion, prikkel prikkel boutskirt, vingerslinger toe en stoot lekker, right? En dan iewes skielik kom hy ding deur net met so 'n klap van jou maag om jou wakker te maak. Man, daai's power. Dames en here, daai's power. En dan, dit bedoel net een ding, ons moet nou na daai number 1 toe deur beweeg van hierdie week. En voor ek doen, wil ek eers gou vir julle 'n klein storie vertel. Stel hom nie lank nie so. Ons nommer 1 vir die week, gaan julle nou sien, is meneer Dirk van der Westhuizen met Kinders van die Warrelwind. En soos ons maak met elke liewe week, ons kontak die kunstenaars en sê, het julle dalk 'n snit of 'n video wat ons net met ons kykers en ons luisteraars kan deel? Ons het kontak gemaak met Dirk van der Westhuizen en hy het baie vinnig vir ons gesê, man, met liefde, dit sal awesome wees. Later daai middag vir ons laat weet, hy het baie baie siek geraak, so hy weet nie of hy die video kan doen nie. Ons het reguit vir hom gesê, doen, ons verstaan. Die volgende dag was hy ook nie lekker nie. En iewes skielik kry ons 'n video van Dirk van der Westhuizen af wat sê hy het 'n paar pilletjies gedrink en 'n bietjie hoestroop, 'n bietjie warm bad gevat, voel beter, toe maak hy die video. Dames en here, dit vir my is 'n kunstenaar wat ek die wêreld sal omkeer voor, want hy het uit sy pad uit gegaan, uit sy ongemaklikheid vir sy luisteraars, vir sy kykers, en daarvoor, Dirkie, sê ek vir jou baie baie dankie. Jy is my vriend, deel van daai Kinders van die Warrelwind. Dit is ons nommer 1 vir hierdie week op die Red Fox Music se top 20. Baie baie dankie dames en here dat julle elke liewe Woensdag saam met my Gerrit die Jager net hier kuier. Ons speel uit met die man homself en 'n persoonlike boodskap net vir julle. Cheers viers, vang julle volgende week. Dirk van der Westhuizen, Kinders van die Warrelwind. Hallo julle, dis Dirk van der Westhuizen hierso. Dit is vir my so amazing om te kan sê my liedjie is nommer 1 hierdie week en nie net dit nie, ek het 2 songs op die top 20. Baie baie dankie aan Red Fox Music vir hierdie awesome geleentheid. Dankie vir Kinders van die Warrelwind op nommer 1 en Komeet op die charts. Help my asseblief om Komeet ook nommer 1 te kry. Dit sal so cool wees. Baie baie dankie julle. Ek is so ongelooflik lief vir wat ek doen en dankbaar dat ek kan doen wat ek doen. Sonder julle wat luister sal ek dit nie kan doen nie. Alle eer aan God en julle wat luister. Awe. Aantrekkingskrag nie, ons vlieg elke dag die hele planeet om. Ek staar af na die aarde onder. Daar kom die son weer om en sonder om te dink gee ek in en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, laat die bang, want in jou gesig sien ek al.